It is Friday. Hello, hello, hello. Welcome. Dit is Vrydag. Start now. O, ekskuus. Okay, dan sien ons nou maar weer. Hello, hello, hello. Welcome. Dit is Vrydag. It is time for live again. En vandag gaan ons baie vinnige live doen, want ek het eintlik baie dinge om nog af te handel voor môre, want môre is die groot dag. Ja, môre sê ek I do. So ek gaan nie vandag baie lank op live kan wees nie, want daar's nog 'n hele paar goedjies wat ons moet doen. So ja, welkom en wel dankie dat jy hier is. Dankie dat jy kyk, dankie dat jy join. Asseblief maak seker jy druk die follow button, want ek plaas elke dag content wat vir jou verduidelik presies wat my stelsel doen en hoe my stelsel werk. En vandag gaan ek vir jou so klein bietjie vinnig behind the scenes net verduidelik en vir almal wys, hallo, ek is nog lewendig. I do live. I am human. Ek is net hel besig hierdie afgelope tyd met die laaste reëlings van die troue. So, ja, ek het agtergekom ook, ek het 2 dae het ek net een video gepost. Apologies vir dit, maar as jy op trou staan of as jy enigstens al getroud is, dan sal jy weet deur watse goed gaan ons nou op hierdie stadium. Ek nee, dit is net 'n notification. So ja, eintlik wil ek net kom vertel van die aanlyn besigheid wat ek begin het en hoekom ek het begin het, want is die rede daarvoor was want ek het 'n manier gesoek om my geld, my salaris aan te vul. Jy weet? En dinge het net op 'n manier toe nou eventually so uitgewerk dat lockdown gebeur het en ek het toe nou my werk verloor, wat beteken ek het my inkomste verloor. So toe het ek eventually moes gekyk het na 'n alternatief. Ek wil nou so vinnig jaag, want ek het nog so baie goed om te doen. My senuwees is op skerwe, as mens dit so kan stel. Dalk moet ek net relax. Breathe, take a breather. It's Friday. Dis die laaste Friday van wat ek doen vir 'n live waar ek ongetroud is. Volgende Vrydag is ek 'n getroude man. Maar anyway. Okay, kom ons breathe net en begin van voor af. Wat ek gesê het is, ek moes 'n manier kry om my salaris te vervang, want ewe skielik was alles net onder my uitgeruk en ek het nie meer 'n cooking clue gehad wat se kant om te gaan nie, links of regs. So daai het vir my heeltemal uitgefreak en ek het nie geweet wat om te doen nie. So waartoe nou gaan van hier af, want dis lockdown, jy gaan nie kan werk aansoek doen voor nie, jy gaan niks kan doen nie, want alles is toe, letterlik alles. En as jy dalk gelukkig is met iets soos dit, dan gaan jy in elk geval eers begin werk as alles dalk eendag oopgemaak het. Wat toe nou eventually gebeur het. Jy weet, ek meen, ons is daar deur, ons weet almal wat het COVID gebeur, so. En ongelukkig, soos ek sê, was ek een van daai ongelukkiges wat toe nou my werk moes verloor tydens COVID, want die company het so 'n bietjie finansiële probleme ook gehad aan die begin en hulle kon net nie meer bybly met everything nie. So wat beteken, omdat ek die laaste een was wat daar begin werk het as 'n employer, 'n employee, as 'n werker, dat was ek die eerste een om te gaan ook. Jy weet, dit is hoe dit werk hierso. So ja, ek het toe my werk verloor en toe het ek begin kyk om aanlyn geld te begin maak. So alles daar buite om aanlyn geld te maak lyk so legit en so cool en so everything, en ek het so geval vir alles dat ek naderhand nie meer geweet het waar om te gaan en wat om te doen, en alles is net so wow, okay, dalk die, dalk die, dalk die. So ek het naderhand het ons gaan bid daaroor. En ek het toe nou met 'n crypto ding die mekaar geraak wat so bietjie vir my half 'n verleentheid was, want nog nooit in my lewe het ek so baie geld gehad in my lewe nie, en nou ewe skielik binne 'n maand is al daai geld gone, want mense besluit maar net hulle kan die desperate arme mense net bly uitbuit. So daai het vir my so 'n bietjie 'n krap in die gat gegee, as ek dit so kan stel, want hoe kan jy met jouself saamlewe? Dit is wat ek altyd sê, jy weet. It's almost time for your live. Skarrebol, ek is al op live. Dit is al 3 minute verby jou notification tyd. So ja, ek het toe nou gekyk en ek het gaan investigate en eventually op TikTok van alle plekke, en ek was nie 'n groot fan van TikTok in die begin nie, want ek dog my indruk van TikTok aan die begin was gewees dat dit 'n dancing app is en mense maak allerlei funny video's op dit en dit is hoe TikTok werk. En toe kom ek agter met hierdie program, dit is toe nou nie eintlik regtig hoe TikTok werk nie. So ja, daai het ook my oë oopgemaak en ek het toe nou baie meer dinge begin leer van TikTok wat ek nooit geweet het nie. En as ek net 'n scroller was, dan sou ek nooit hierdie goed geleer het nie. Hoe om jou eie besigheid te begin op TikTok en die TikTok algorithms te gebruik om jou kliënte na jou toe te lok. So ek het ook nie eers nodig gehad om na mense toe te gaan om door to door te knock of te hallo of al daai jazz nie. Ek maak 3 pieces of content a day. Hierdie week was nou so 'n bietjie moeilik. Bietjie besig en everything. So al my aandag was nie by die werk nie. Maar dit is basically hoe dit is. X-Treasure. Vertel ons meer. Okay, wel, ek is besig met dit. Wat meer wil jy weet? Is daar iets spesifiek? Dan kan ek jou antwoord. Okay. Ek gaan dan nou aangaan terwyl hy tik. Anyway, en wat ek toe nou gedoen het, is ek het toe nou die program aangeskaf nadat ek webinars deelgeneem het, want ek was maar nog steeds bietjie skepties, jy weet, want omdat jy al klaar nou geval het vir 'n ding en al klaar iets anders getry het en dit ook nie gewerk het nie, nou raak 'n mens naderhand bietjie skepties. Jy begin dink, hoor hierso, wat is nou reël daar buite en wat is nou nie reël nie? Wat weet jy van e-commerce af? Wat presies is e-commerce? Ek weet nie. Ek het al gehoor daarvan. Dropshipping. O nee, ek doen nie dit nie. Ek het dit nie eers getry nie, want dit klink ook vir my baie ingewikkeld en jy kry in elk geval met dit kry jy net 'n persentasie waar ek kry nou 'n 100% wins. Jy weet, niemand vat aan my geld nie. So sodra ek 'n kliënt het wat 'n customer word en 'n betalende kliënt word wat ook die program wil koop om hulle lewens te verander en leer hoe om dit te werk, dan hi Roan, hi Successful Side Hustle Research. Sodra dit gebeur, maak ek 100% wins. Ek deel nie my wins nie of ek kry nie 50% of 90% of so iets nie. So ek dink nie ek sal ooit weer, nadat ek agtergekom het van 100% wins en dan nog in US dollars betaal word, ek dink nie ek sal eers vir 99% wins wil gaan nie, want hoekom wil jy vir 99% wins gaan as jy 100% wins kan maak? Verstaan wat ek sê? Wat 'n opportunity het jy? Ek het my eie besigheid begin. Dit is waaroor die live gaan actually. My eie besigheid begin en ek het nooit gedink ek sal kan nie, want ek het nie tegniese skills nie. Ek weet nie om websites op te bou nie. Ek weet nie om funnels te doen nie. Ek weet nie om automations te create nie. Ek weet letterlik van tegnologie af zilch. So toe het ek op hierdie ma op TikTok afgekom wat 'n aanlyn program verkoop van hoe om jou te leer om dit te doen, hoe om jou eie besigheid te hê. Legacy Builder. Ja, Legacy Builder, 100%. So jy ken dit ook. Dan hoef ek nie verder te verduidelik nie. So ja, dit is my rede gewees, want in die eerste plek, jy word in US dollars betaal. Ek wou nog altyd in US dollars betaal word, want vir 'n Suid-Afrikaner om in US dollars betaal te word, maak 'n moerse verskil. Laat ek vir julle vertel, dit maak 'n moerse verskil. Dan nommer 2, ek wou nog altyd my eie besigheid gehad het. Yes, dit werk wonderlik. Hallo suster, ek is so bly jy ken dit ook. So ek is nie die enigste een wat daarvan praat vandag nie. Anyway, wat het ek nou gesê? O ja, en alles is klaar vir jou gedoen. Dit was ook die lekker deel van dit. So ek het nie nodig om enigiets te gedoen het nie. Wat ek wel gedoen het in die begin en baie, baie, baie van my tyd gemors het, is ek het gedog ek moet 'n hele volledige besigheidsplan ook hê en ek moet my hele customer profile presies hê en 'n branding boek en al daai tipe goed, jy weet. So daai goed aan die begin het my tyd verskriklik gemors, want dit is eintlik net onnodig. Daarvan laat my navorsing was behoorlik gedoen. O ja, suster. Okay, wat is Legacy Builder? Legacy Builder is 'n aanlyn program wat jou leer hoe om jou eie besigheid te begin. Of dan nou as jy 'n besigheid het, wat jou leer hoe om jou besigheid aanlyn te vat. Dan ook leer hulle jou hoe om jou customers na jou toe te kry sodat jy nooit weer in jou lewe hoef door-to-door selling te doen nie. Jy hoef nooit weer in jou lewe te gaan klop aan 'n deur nie. Jy hoef nooit weer in jou lewe vir vriende of familie te vra, "Hoorie, so stel julle belang in die," of jy hoef nie mense te gaan soek nie. Mense kom actually na jou toe. En wat lekker is van die Legacy Builders is jy kry, soos ek net nou verduidelik het, jy kry 100% van die wins. So, sodra jy jou template fee betaal het wat dan jou website en everything klaar vir jou gedoen gee en jou access na die community gee en al die bonuses unlock van die Canva training, en daar is 'n hele lys van 200 sites wat hulle vir jou gee ook waar jy kan free ads gaan doen, waarvan ek so 'n paar al gekies het wat vir my werk nou al in hierdie jaar se tyd wat ek het getoets het, watter werk en watter nie en watter hou ek van en so aan. So ja, dit is, ek gooi jou 'n follow vir support. Baie dankie, Successful Side Hustle. Maar ja, soos ek sê, my navorsing was ook baie goed gedoen, want in die eerste plek het ek nooit in my lewe gehoor eers van master resale rights ook nie. So ek wou weet wat dit is. Is digital marketing actually legit in Suid-Afrika? Kan 'n Suid-Afrikaner dit doen? Ek het dit ook gaan navors. Ek het seker omtrent 3 of 4 webinars deelgeneem eers terwyl Michelle vertel het en verduidelik het presies stap vir stap hoe die stelsel werk, want ek wou hierdie keer dubbel, triple, 1000% seker maak van al my feite voor ek net weer geld invest en alles is verlore. En ek meen, ek is nou al 'n jaar, meer as 'n jaar in die program. Ek het nog nie een keer 'n maandelikse fooi betaal nie. Ek het nog nie een keer 'n subskripsie betaal nie. Die mense is nog elke liewe dag, enige tyd van die dag in die community doenig en besig. Die creator en mentor herself post elke liewe dag in die groep. So dit is vir my alles net pluspunte, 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 pluspunte gewees wat vir my baie goeie resultate gegee het. As ook PayPal cover 200 country en 25 currency wat jy beskikbaar het om reg oor die wêreld te werk. O, cool. Ek het dit nie geweet nie, maar ja, ek gebruik ook PayPal. Maar ja, ek het nie daai stukkie inligting geweet nie. Ek het net geweet die persoon by wie ek gekoop het, het op PayPal gewerk en ek het klaar PayPal, so dit sal vir my ook werk. So daai was eintlik een tik minder vir my gewees. Yes, ek gaan diep in navorsing. Okay, ek het nou nie so diep ingegaan nie, maar ek het gaan kyk soos, is digital marketing legit? What is it about? Kan Suid-Afrikaners dit doen? Is daar regtig 'n way wat mens met digital marketing kan US dollars maak? Hoe werk master resale rights? Wat is dit? Wat is automations? Moet ek dit weet? Is daar ander kursusse? En toe ek met die program begin het, toe kom ek agter maar ek het nie eintlik enige ander kursusse nodig nie. So ja. Laugh out loud, ek sal jou help net. Baie dankie. Jy het al klaar baie gehelp. Mense is nooit te oud om te leer nie. So dis wat ek sê. Verder as dit doen ek my werk in letterlik 2 ure van my dag. So soos ek sê, behalwe nou vir hierdie week wat my aandag 99.9% net by die troue was en ek is so 'n bietjie my werk afgeskeep het, so 'n paar dae, het ek elke dag 3 video's uitgesit en daar lê nog steeds gister se twee video's wat moes gepost gewees het saam met die een lê nog steeds in my drafts. So ek sal dit ook eventually net post laat dit kan uitgaan. Maar ja, behalwe nou vir die troue wat my aandag so bietjie afgetrek het, is dit basically al wat ek doen en verder kom die kliënte na my toe. Successful Side Hustle Research sê, "Plesier, skryf dit neer vir volgende keer wanneer jy weer live is." Ek gaan sommer 'n screenshot vat op my comments, want hy wys mos na die tyd vir my op my comments wie het gecomment en wat is gecomment en so aan. So ek vat sommer 'n screenshot en 10 to 1 gebruik ek dit nog dalk in 'n video as 'n testimonial ook van iets wat ek geleer het vandag by iemand wat ook deel is van ons community. So en dit nogal op 'n live, nie eers in die community self nie. So baie baie dankie. Ek gaan definitief 'n screenshot vat en dit doen. Ooh, wie trou? Ek trou môre. Less than 24 hours. Môre hierdie tyd is ek al besig met die seremonie. Dan sê ek al seker my "I do's". So ja, dit is 'n bietjie baie nerve-wracking en exciting and everything in between, maar we'll get there. Wow, baie geluk. Baie baie dankie. Ja, vandag is die laaste live wat ek doen wat ek 'n semi-single man is. Dis hoekom ek ook nie vandag baie lank op die live kan wees nie. Gewoonlik doen ek om so 0.5 uur tot 'n uur. Ek gaan regtig ongelukkig nie vandag kan nie, want ek het nog 'n hele paar goedjies wat klaar gedoen moet word. So ja. Anders as dit het ek net vinnig kom hallo sê en kom oogies wys en kom sien dat ek nog lewe en kom bietjie vertel van wat ek doen en hoe dit werk. Goed, dan in daai geval dink ek, sonder dat ons nou hierso sit en net tyd mors met mekaar kyk, is daar enige vrae wat enigiemand nog het wat ek kan antwoord nou gou-gou vinnig, anders gaan ek nou bye sê dat ek kan aangaan met my goed ook. Ek het paar side hustles, maar doen eers navorsing voor ek dit post. Okay, cool. Ek sal jou dan bietjie terug follow ook. Want ek sê nooit nee vir nog geld nie. Hoe meer mens kan hê, hoe beter. Veral as dit in dollars betaal. Daar sy, net so ja. Okay, ek dink dit is dan dit. Is daar nog enige vragies wat enigiemand het wat ek gou-gou kan antwoord vir julle oor die Legacy Builders program of hoe dit werk of wat dit is? As jy meer inligting wil hê, gaan kyk gerus na my webwerf. Jy gaan al die inligting daar kry. Dit is www.ruanroadtoriches.com. Dit is ook in my link in my bio, maar hy's net nog nie clickable nie, want ek het nog nie 1000 followers nie. So, okay, ek gaan jou dan DM met dit. Definitief. Sharp. Baie, baie dankie. Ek sal jou my nommer stuur. Verder as dit, hoop ek almal het 'n fabulous, fabulous, fabulous Vrydag en 'n gorgeous weekend. Hou maar duim vas môre. Ek sal kyk as daar sein is ergens deur die dag en ons het 'n tydjie, dan sal ek gou-gou ook vinnig live gaan, net dat julle kan sien hoe dit lyk en al daai lekker dinge. So hou dit maar dop. Ek gaan net nog nie vir julle kan sê hoe laat dit gaan wees nie. So follow my en dan sal ek sorg dat almal hopelik dit kan kry. Kan mens dit share so? Okay, nee, lyk my nie. Okay, maar ja, soos ek sê, neem foto's, ons gaan definitief, en ek sal nog intussen ook van dit my 7-second video's ook video's van gebruik, so julle sal definitief sulke snippets kry en sien soos tyd gaan. So ja, as jy meer inligting wil hê, drop my 'n follow. Ek post elke dag, soos ek sê, na die troue sal dit dalk weer beter gaan, en sorg dat jy my weer sien elke Vrydag live 3 uur, en dan vir al die ander inligting oor die program en hoe om self te kan begin, drop my 'n e-mail sodra jy jou blueprint gekry het by www.ruanroadtoriches.com. Spel net my naam reg, nee. Maar dit is in my link. Goed, dan wens ek julle 'n wonderlike dag en 'n fabulous Vrydag en weekend. Dan sien ek julle volgende Vrydag weer 3 uur. Love you guys!